Hierdie gaan nou video nommer 2 wees, want ek het my kamera uitgesny as gevolg van memory wat vol is. Die vroeër het ek gepraat van, is besig met papies te verf, ek het 11 papies om nog klaar te maak. Maar ja, soos julle kan sien, ek doen daar een beetje in my newe, om die plakkie klaar te kry. Ek wil nog een gaatjie grauw hier, sodat ek ook kan nee, wat gaan we doen over de boek? Net gaan hier kant toe kom. So, nee, nou gaan 2 video's op kom. Yes guys, like and subscribe my channel. Maar wat ek weet, wil julle DIY of die ontdekkers? Hashtag Rally Rebolts. Ek gaan kyk of ek daar ander ding kan insit vir julle. Ek gaan scan ook. Ek gaan subscribe. Ek gaan het makkelijker maak. En dit is wat ek wil doen. En ook heel makkelijker te maak. Omdat ek jy moet goed. Ek moet prachtig in sap doen. Die moet van die ene doen ook. Nee, doen as die saam doen. Daai nog laaste doen. En daai wat ek begin. Die kant ek op. Spinnerakke was ek van Maxis hier. Dit is een maand dat ek baie video's gemaakt. Eindelijk was ek beplan om te gaan door toe. Dus te check maar as ok. Jongens, ek gaan steen ons gaan. Nodig gaan ek met door toe. So ek hoop ek kry vandag hierdie video's klaar. Ek kan nie hoor nie. Maar dan moet ek door toe gaan, ek moet so vaart. Dus nou maak vanmorgen ook. Ek gaan probeer vir julle meer gereeld video's te kry. Hierdie ding doen we los nie. Dat is fijn. Ja. Daar is binnenkort nieuwe parte wat gekom vir die lady. Daar girl. Oh man. Ek dink ek gaan gou op gaan blinke, want net vir my gaan nog so 'n bietjie tips kry, bietjie kinders kry en tips. So, ek gaan net die grafies net terug.
Oké, ik denk dit is genoeg. Nou, waar ga jij heen? Dat is genoeg. Nou, 2. Oké. Ons moet ook bij andere willen. Ik dink ek het al baie naby aan daai ding gekom hoor. Hy been daarbo. Mooi. Dis mooi, dis mooi, dis mooi. Wat jou hart jou lei. Nice. Super very nice. So mensen lijkt dit wel zo graag. Huh? Jo. Laat je iets met het doen. Ik zie dat ik iets in gang gaan.
Nie video's en so. Net altyd oor ry nie, oor gatskiele ry nie. Maar daar is ook altyd iets interessant tussen. So kyk asseblief, be on my WhatsApp. Look at my shows what I do. Okay, ek gaan nou spring weer. Maar julle sal verstaan hoekom ek spring hierso. Ek gaan na daai ene toe. Kom ek so saam met hierdie. Ja, dis brand. Mis. En mense, as gaan nog 'n video wees wanneer ek die S26 gaan haal. April maand. So, ja, asseblief, kyk na dit. Baie interessant, die S26 Ultra. Hier ook nog interessante video's. Mooi lekker. Love it as het zo uitkomt. Ik wil het weer snijden, maar. Zo mensen, zie je dat? Het lukt niet te slecht. Nee. Hulle is hierso. Ja.
Oh my. Onderdagje. Dat is nog lang. Oké. Auw. Ik zie het daar door. Zo. Op, op, op. Afbreken is niks, maar als ik je afval. Dan heb ik nog een glimlach voor het Where's my father? Dat is baie snaaks, ik ben niet baie aan het doen. Hij moet net niet afbreken, dat is al wat dat moet ik niet doen. Val is zo erg. Fijn. Hij dorst, hij is geen stap te doen. Hij heeft een nek. Bah. Ik zeg het niet. Ik ben weg. Ach, fik. Maar ik laat me zo snel zeggen. Op, op, op. Hoe is het breed dat iets af met een verdomme kwas? Ach, my Christmas.
wat? Dat is één ding wat me irriteert, soms je altijd op en af te klimmen van verdomde verfstukjes. Hoe dit? Oké, ja, niet meer nodig, hè? Nou. Waarom ben ik aan het babbelen? Glas en een graag.
is bij Shoprite. Maar als ik klaar ben, bij de helft van mij op. De trekken pas op hem nou aan. Dat ik bij de huis komt die taak uit de trek. Dat is op het minuten. Ja, dat is wat lang. Dat is wat een slag. Ik kan niet dat. Daar gaan my probleme wees. Ja, daar maar net. Ja, maar ik kan niet dat je die honden opkomt. Ek kan definitief nie daai nou doen nie. Dan moet geskort kom. Of werk. Maar jy daarom al hierdie pale klaar. Als ik bezig Maar nou sit op daai ding op rekord. Als ik bezig met En 'n koei.